Winter of somer, sonskyn of reën, as daar een gereg is wat 'n familie binne sekondes kan troos, dan is dit pannekoek. Ek gaan vandag vir jou wys hoe om 'n baie maklike pannekoekresep te maak met 'n karamelsous. Dit klink na 'n mondvol, maar ek beloof jou, dis baie eenvoudig om te maak. Ons begin eers met ons koekmeel. Sif dit lekker groot in 'n mengbak om seker te maak al die klonte is weg. Dan klein bietjie sout en saam met dit 'n klein bietjie bakpoeier. Daai veerligte smelt in die mond tekstuur. OK, tyd vir vloeistof. Eerste lekker koue water uit jou yskas uit. Hoe koeler die water, hoe minder gluten gaan ontwikkel in jou deeg en hoe sagter gaan die pannekoek wees. Volgende, klein bietjie vars suurlemoensak en dan eiers. Altyd ekstra groot. Volgende melk, altyd lekker vol roommelk vir daai luukse fluweelagtige tekstuur. En dan klits ons dit saam. Nou as die deeg dalk 'n klontjie of twee gevorm het, moenie stres nie. Gooi doodeenvoudig hierdie beslag deur 'n sif om van al die klontjies ontslae te raak. Perfek. Kom ons bak dit. Kry 'n braaipan lekker warm oor hoë hitte en smeer dit dan liggies met sonneblomolie. Ek gebruik sommer 'n skoon kwas van die hardeware winkel, maar 'n stukkie kombuispapier handdoek werk net so goed. Skep nou lepels vol van die beslag in jou pan. Dadelik verlang ek huis toe. Dit ruik soos kerkbasaar. Die pannekoek is reg om gedraai te word sodra die beslag in die pan nie meer blink nie. Nou vir daai sous. Plaas een blikkie karamelkondensmelk in 'n skoon pot oor hoë hitte en voeg room by. Roer tot 'n gladde sous vorm. Vou nou volgende jou warm pannekoeke in sigaarvorms. Jy kan dit ook net gewoon rol, dis jou keuse. Sodra al jou pannekoeke gerol is in netjiese sigaarvorms, is dit tyd vir daai sous. Met een beweging gooi ons die lieflike karamelsous oor. Dis mos waarvan drome gemaak is. Wat meer wil jy hê?